tyd wanneer die Here jou en my wil vrymaak om met volle mag en volle krag om te dien en met volheid om te volg. Jy weet, want hy wil vir ons die Caleb gees gee, hy wil vir ons die Joshua gees gee, en ek wil vir jou bid vandag vir die krag, ek wil vir jou bid dat jy sal instap, so sit die worship muziek aan, laat die... Maar